hierdie week op Kokkedoor. Ooh. A disaster. If you can't take the heat, get out of the kitchen. Yep. Vrystater, wat 'n snoektert maak. Wat ken julle daar babers of wat? Ons is nie so agter die klip, laat ons nooit 'n snoekie braai nie. En ons smaakklere sit ook nie in ons nie. Kokkedoor, elke donderdag aand 8:00 op kyknet.